Ek is baie, baie opgewonde vir vandag. Ek gaan nou vir julle wys hoekom. Wie van julle wil vreeslik graag die wêreld verander? Julle kan eerlik wees, wil julle jou wêreld verander? Nou kan ek vir jou sê vanoggend, ek het die manier ontdek van hoe ons die wêreld kan verander. Koffie is een van hulle, jy is heeltemal reg. Dit is baie belangrik. Maar daar is nog een manier wat natuurlijk saam met koffie baie, baie goed gaan. Die key van wereldsverandering lê hierso. OK? Hoe lyk dit? Hoe lyk dit vir julle? Lyk dit lekker? Kan julle sien, want ek bietjie laer gaan? Nee, die van julle wat hier regs van die projekter bly. Dit is lekker. Nee, en die rede is dat ek wil hê dat vanmiddag met die delis in die omgewing uit besigheid uit hardloop of baie besigheid uit kry, wil ek amper sê, want julle gaan lus raak vir hierdie. Maar julle gaan iemand saamvat hierna. Nou ek onthou se paar jaar terug. Ek hoop julle gee om as ek eet terwyl ek praat vandag nie. Is dit reg so? OK. So ek onthou se paar jaar terug, dit ons as young adults, nê? Dit ons by bietjie by mekaar gekom en jy weet in die stories wat ons baie keer kyk, nê, daai klomp Amerikaners. Ons kyk al die Amerikaners se stories want hulle het baie keer daai Thanksgiving wat hulle vier. Ons het altyd hierdie groot tafels net hierdie kos, nê. Ek het nog nooit so baie kos in my lewe gesien aan 'n tafel nie. En hulle kry nooit geëet nie want hulle almal stuur altyd vir mekaar die bakke kos aan. Het jy dit al gesien, nê? Hoe eet hulle? En ons het een keer as die Young Adults nog besluit, maar ons is lus om ons wil nie net enige piknikie hou nie. Ons wil eet soos hulle eet op daai programme. Jy sê ons wel, bring soveel kos as wat jy wil. En dan gaan ons by 'n groot tafel sit en ons gaan saam eet aan mekaar se kos. Ons het iemand geken, ken iemand nog steeds, sy lewe nog steeds. Ons ken haar nog steeds. Hulle het 'n plekkie naby gehad met 'n groot tafel, een van daai groot tafels en ons het almal net ons kos gebring, maar ek dink almal was lus vir daai partytjie, want die bakke kos wat daar opgedaag het was verskriklik baie en ons het geëet dat dit verkeerd was, nê? Nee? En dit was rarig lekker, maar ek sit daai dag toe en ek kyk daar en ek sien hoe almal net so eet en ek sien maar dit is familie. Dit is amazing. En ek beleef toe op daai oomblik 'n stuk familie wat ek besef het mens rarig gewoond aan kan raak. Ek kan gewoond raak daaraan, julle. Want net daarna toe vra iemand vir my wanneer is die volgende kuier? Wel reël een, wat is in jou yskas? So, ons hou van eet, maar eet is die manier hoe ons die wêreld. Hier is 'n soet patatbrood. Het julle al 'n soet potato brood gehad? Wow, dis amazing. Wow. Nou, dis hoe ons die wêreld gaan verander, julle. Ons gaan sit en ons gaan eet. OK? En hoekom sê ek dit? Ek wil hê jy moet 'n bietjie saam met my blaai daar na toe. Ons het ook die skrif op die bord. Julle almal weet wat gebeur in Handelinge 2 vanaf vers 42. Nou iemand het altyd vir my gesê ek moenie praat met 'n mond vol kos nie, maar die Here het gesê ek moet dit doen vandag. OK, so ek mag. Alright. Nou as jy lees in Handelinge aan die begin, dit is vir ons 'n baie belangrike vers want dit is waar die kerk begin groei. Jy sien reg, hier is biltong op my broodjie. Die kerk het begin groei uit sy nate uitgebars. En as jy lees daarvan Handelinge 2 vanaf vers 42 af, dis die deel waarop ek klem wil hê vandag. Dit is ook op die bord en ons almal ken dit. They devoted themselves. Dis nou die mense. To the apostles' teaching and to the fellowship, to the breaking of bread and to prayer. Everyone was filled with awe, and many wonders and miraculous signs were done by the apostles. All the believers were together and had everything in common. Selling their possessions and goods, they gave to anyone as he had in need. Ek sien baie goeie karre hier by die kerk, so ek hoop die Here praat vandag met jou, okay? Every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes, hallelujah, and ate together with glad and sincere hearts, praising God and enjoying the favor of all the people.
And the Lord added to their number daily those who were being saved. And this is amazing. Nee, as ons lees daar, dan sien ons die mense het by die tempelkoorts by mekaar gekom en die woord gehoor. Hulle het signs and wonders gesien. Hulle het gesien hoe werk die Here. Maar hulle het ook familie beleef. They broke bread in their homes. Hulle het gereeld by mekaar gekom. En daar was 'n paar belangrike goed wat daar gebeur. Jy sien, daar was tekens gewees, daar was wonderwerke. Die mense het by mekaar gekom en hulle het woord gedeel met mekaar. Hulle het gepraat oor die goedheid van God. So die mense het gesien, hier gebeur iets. Maar daar was 'n derde aspek wat baie belangrik is, en dit is die familie, the breaking of bread. Ek glo dat sonder daai, sou ons nie regtig die effek en die impak gesien het nie. Ek dink daar was 'n aanloklikheid aan dit wat gebeur het. Dit wat gebeur het, daai die mense nader getrek. Obviously, signs and wonders, dit trek mense nader. Die woord van God trek mense nader. Maar ek besef ook, mense het behoefte aan een ding, nog verder, en dit is familie. Mense wil hoort, mense wil deel wees van iets. En dit is so mooi om te hoor hoe how they broke the bread, hoe hulle by mekaar gekom het. Ons doen het gereeld, ons braai gereeld saam, ons eet gereeld saam. Maar dit is iets wat gebeur daar in die woord, waar hulle rarig net hulle leven met mekaar gedeel het. En ek dink, verseker het die kerk gegroei aan die mens, omdat die mense gesien het hoe werk die Here en al die wonderwerke. Verseker het die kerk gegroei omdat hulle goeie woord met mekaar gedeel het. Maar hierdie ding van die fellowship, die familie, mense wat met mekaar deel, dit dink ek, het dit net verder gevat. Sonder dit dink ek, sou die kerk verder gegroei het nie. Want ons allemaal wil hoort aan iets, ons allemaal wil belang. Geef my net asseblief nog 'n oomblik. Hierdie bultong, it's amazing. Okay. Nou, as jy kyk na die hele idee van brood breek, om tyd met mekaar te spandeer, om saam te eet. Besef julle dat dit is nie goed om het alleen te doen nie. Nee? Ons sit nou hier en ek praat te veel, ek kom nie eers deur hierdie kos nie. Het gaan vir my lank vat om deur hierdie te eet vandag. Julle gaan 'n baie lang preek hoor, as ek deur alles moet eet. So ek kan nie alleen aan hierdie eet nie, so ek gaan iemand saam nooi. Buddy, Anthony is hier, ek vra vir hom, kom help my net asseblief. Okay? Want ons sit baie keer hier, en jy sien hier drie stoele, en ek sit toevallig op een wat sê, wie gaan jy nooi? Vir hom, want hy is honger. Maar nie net dit nie, ek het baie, hierdie is baie kos, ek gaan nie alles kan eet nie, so ek moet iemand saam nooi om saam te eet. Los net vir my 'n bietjie oor, asseblief. Môre is 'n bietjie. Nou, as ons op ons eie eet, as op ons op ons eie brood breek, dan wys dit iets van hoe ons God se generosity verstaan. God is a generous God. He's a good, good father. Daarom kan ons nie alleen brood breek nie. Ons kan nie alleen eet nie. Ons moet dit deel met iemand. Dit is hoekom ons vanoggend jy mag eet, hoor. Dit is rarig. Dis hoekom ons vanoggend dit doen. Ons eet saam. Dis hoekom ek nog steeds daai event kan onthou by die Young Adults, waar ons langs die groot tafel gesit het en bakke kos geëet het. Want daar het ons familie beleef. Daar weet ons iemand sou opdaag en hulle sou nie meer honger wees nie. Want ons het kos met mekaar gedeel, maar ons het ook lewe met mekaar geshare. Die volgende deel waar ek wil praat is net die voorbeeld van God se goedheid. As jy lees in die woord, sal jy sien daar's baie voorbeelde van die good, good father. Ons het dit vanoggend gesing. Ek wil gou vir julle lees wat staan in Lukas. Ons almal ken die storie van die verlore seun, reg? En hoe baie keer fokus ons nie net op die aspek van die verlore seun nie. Daar's 'n deel wat ons soms mis. Ons hoor baie keer van die seun wat weggeraak het. Hy het gaan aanjaag en toe kom hy later terug. Ons hoor daai gereeld. En dis goed, want elkeen van ons kan relate met daai storie. Almal van ons het tye wanneer ons 'n bietjie weggaan en ons eie ding doen. Ons voel jammer, dan wil ons weer terugkom. Dit gebeur. Maar as die voorbeeld van die goeie vader, wat ons soms miskyk.
ons allemaal lees wat gebeur daar in Lukas 15 hier van vers 17 af. Dis nou waar die seun agterkom. Hy moet terug gaan na sy huis toe. When he came to his senses, he said, how many of my father's hired men have food to spare? And here am I starving to death. I will set out and go back to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired men. So he got up and went to his father. But while he was still a long way off, his father saw him and was filled with compassion for him. He ran to his son, threw his arms around him and kissed him. The son said to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. But the father said to his servants, quick, bring the best robe and put it on him. Put a ring on his finger and sandals on his feet. Bring the fattened calf and kill it. Let's have a feast and celebrate. For this son of mine was dead and is alive again. He was lost and is found. So they began to celebrate. Jy lees van 'n fees. En die fees is wanneer die seun terugkom. Die vader wag vir hom. Hy soek vir hom daar buite. En jy almal onthou wanneer die seun naby kom. Die vader maak sy arms oop en hy groet hom. Because he is a good, good father. Die vader reël 'n groot partytjie, 'n groot fees. Jy kan sien deur jy dit lees dat die vader het genoeg resources, nê? Dit lyk vir my na 'n redelike ryk pa. Maar hy deel dit dadelik met sy seun, met almal. Hy roep almal nader en sê, kom ons vier fees. Because he is a good, good father. Hy deel dit. En ons fokus baie keer net op die deel van die seun wat nou aangejaag het en verlore is. Maar ons moet gereeld fokus op die goeie vader. Want dis die een deel wat ons nie kan mis nie. Dis die deel van hierdie storie wat die mense ook moet weet. Daar's 'n rede hoekom ons brood breek. Julle, daar's 'n rede hoekom ons fees vier. Want siele kom terug huis toe. Daar's 'n rede hoekom ons brood breek ook. En dit is omdat God so goed is vir ons. He's a generous God. Daar's nog 'n voorbeeld in die woord wat ek vir julle wil lees in Efesiërs 1 hier vanaf vers 3. Is vir my een van die dis wat mense noem 'n loaded verse. Dis vol. Vol blessings wat kom van die Vader af. Ek dink nie jy kan hierdie kos alleen eet nie. Wat dink jy? Moet jy dit ook deel met iemand of? Ek gaan nou my broodjie eet. I think we should share this with our friend Herbert. He works so hard. Herbert, come join us, man. Come have some food, please. That's my friend. Dink 'n bietjie aan die blessings wat kom van die Here af in jou lewe. Elke goeie blessing, elke oomblik waar die Here deurkom vir my en jou. Dis so vol, dis so loaded. Enjoy, man. Just leave some for me, alright? Blaai gou saam na Efesiërs 1 van vers 3. Ek kan hierdie vers lees en nie worship nie. Dit is my moeilik, want dit bevestig net hoe amazing die Here is. Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. For he chose us in him before the creation of the world to be holy and blameless in his sight. In love, he predestined us to be adopted as his sons through Jesus Christ, in accordance with his pleasure and will, to the praise of his glorious grace, which he has freely given us in the one he loves. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins, in accordance with the riches of God's grace that he lavished on us with all wisdom and understanding. And he made known to us the mystery of his will according to his good pleasure, which he purposed in Christ, to be put into effect when the times will have reached their fulfillment, to bring all things in heaven and on earth together under one head, even Christ.
In him we were also chosen, having been predestined according to the plan of him who works out everything in conformity with the pleasure or with the purpose of his will, in order that we, who were the first to hope in Christ, might be for the praise of his glory. And you also were included in Christ when you heard the word of truth, the gospel of your salvation. Having believed, you were marked in him with a seal, the promised Holy Spirit, who is a deposit guaranteeing our inheritance until the redemption of those who are God's possession to the praise of his glory. Loaded verse, nee? Want jy lees dan en sien jy, ons is blessed. We are chosen. We are holy, blameless. We are predestined. We are adopted as his children. We have redemption. We have forgiveness. We are chosen. We are included in Christ. En is dit nie amazing nie? Dis wanneer ek en jy kom naar die tafel toe van die Here. Dis is die Here het soveel wat hy vir ons kan gee en bless mee. En hy sê vir ons, kom naar my tafel toe, hier is vir jou kos. Hier is vir jou blessings. Jy is chosen. You are included. By my tafel, sê die Here, you are included. Jy kan kom. Dis die Here wat sy koninkryk vir my en jou oopmaak en sê, ek gee nie om waar jy vandaan kom nie. By my maak het saak hoe lief ek vir jou is. Kom na my tafel toe. Dis hoe die Here werk. You guys, the food's already cold. It has to be cold. Ek sal die sampad, ja. Jy kan vir my van, ek sal een van hierdie goeie kies, dis my nog hartstikke lekker. Awesome. Dit is een blokkie, ek hier dit nie so nie. Van, ek sal sien. Anyway. Hy het ander maniere van pisangs eet as wat ek het. Dis ok. So is daar baie verskille in die koninkryk van Christus. Stem jy nie saam nie? So ons kom maar net oor die weg met mekaar. Nee, is reg, ek love al twee van hulle. Love my, ek hoop so. Maar, weet julle, dit is so amazing die, om te kan sit hier en sien hoe geniet ons die kos. Want ons het ook een tafel waar ons behoort. Dit is die tafel van die Here, wanneer hy ons innooi. Maar daar het die directe uitvloei in ons levens in. Waar ons by mekaar kom. Waar ons leven met mekaar share. Ek denk baie keer aan hoe belangrijk het is vir jou om te behoort aan een klein groep. Want dit wat jy lees daar in handelinge, sal jy sien, hulle het gereeld by die tempel en mekaar, by die tempels by mekaar gekom en die woord geleer. Daar laat my baie denk aan dit wat ons hier doen op een sondag. Nee, ons kom by mekaar, ons worship saam, ons het goeie woord wat ons deel. Maar as die tweede aspect, waar hulle by mekaar gekom het in hulle huise, brood gebreek, saam geëet soos ons nou doen, waar elkeen hulle deel bring en hulle deel het met mekaar. Daar is gedoen, want daar is mense wat Godse goedheid beleef het. Toe kon hulle nie anders as om het deel met mekaar nie. Ek is van die oortuiging dat as ons dieselfde beginsels volg, waar die handelinge kerk gevolg het daai tyd, dan sal nie een persoon hierso meer alleen wees nie. Nie een persoon sal honger ly nie. Nie een persoon sal sukkel nie. Want ons sal altyd mekaar kan help. Altyd mekaar kan bemoedig. Altyd vir mekaar kan voed. Ek is oortuig daarvan. En jy kan het sien by sommige gemeenskappe waar mense rarig hierdie woord ernstig vat. Waar hulle by mekaar kom en hulle deel wat hulle het. Waar mense ook so ver gaan, soos om te deel wat, hulle, wat aan hulle behoort, te verkoop wat hulle aan hulle behoort, so dat hulle ander kan dien. Ek het dit gesien toe ons in die Oekraïne was. Ek is een paar maande terug te preek ek, en ek gebruik die Oekraïne as een voorbeeld, en ek kon nie ophou huil nie, want dit het een huge indruk op my gehad, maar iets wat nog vir my uitgestaan het, is net daar hoe mense in klein huisies bly. Hulle het self amper niks, maar hulle deel met mekaar. Daar was een story van twee vriende wat ek ontmoet het daar, wat toe hulle swaar gekry het, het die, dis een man, sy vrou en sy kinders, hulle het ook maar een klein plekje gehad, is, sy vriend het swaar gekry, alles verloor, en die man besluit, maar sy vriend gaan in daai huis kom bly, maar was nie genoeg plek vir allemaal daar nie, so hy het vir 'n paar dae maar in die kar gaan slaap,
Hy laat sy vriend slaap in die huis, waar het warm is. En jy weet hoe koud raak het in die lande. Hy gaan bly maar in die kar, sodat sy vriend in 'n warm huis kan bly. En dis Levi. Dis heavy, dis next level, sorg vir mekaar. Maar hoe bereid is ek en jy om so te sorg vir mekaar? Om te deel wat ons het met mekaar? As ons nie Godse goedheid sien nie, gaan ons nooit Godse goedheid kan wys nie. Hy het vir my en jou iets gegee wat ek en jy kan deel met iemand. Ek eet so lekker, ek vergeet my notas. Terwyl ek hierdie bietjie voorbereid aan hierdie boodskap, toe dink ek baie aan hoe ons kyk na die wêreld daar buite. Ons het vir jare gehoor dat die wêreld is verkeerd, ons moet onsself apart hou van die wêreld, ons is nie van hierdie wêreld nie. Maar die Here het vir ons gesê en gewys dat die harvest is vol. Hy wag net vir mense wat hulle hand opsteek en sê, stuur my. The harvest is plentiful. Maar ek wil vandag ook sê dat die harvest is beautiful. The harvest is plentiful, but it's also beautiful. Ons het vir jare, en ek onthou hoe ons gehoor het, dat ons moet net die Here dien, en ons moet onsself afsny van die wêreld af. Dat ons nie beïnvloed word deur die wêreld nie. Dis waar, die wêreld, daar is 'n invloed, maar ons het so gefokus op ons wat hierdie eiland op ons eie is, dat alles in, dat almal in die wêreld naand vir ons lelik begin lyk het, en oral verkeerd. Mense raak so ver verwyderd van almal wat nie Christus ken nie, dat mense nie eens belangstel om Christus vir hulle te wys nie. Dis wat gebeur wanneer die mens so baie tyd spandeer by jou eie tafel. Maar die Here kom wys vir ons deur hierdie, deur die breaking of the bread, dat ons kyk na die harvest en sê, dit is mooi. Ek kan dit beleef, wanneer ek in 'n plek ingaan, buite hierdie vier klomp mure, waar die mense wat nie noodwendig die Here ken nie, is nie altyd die slegte mense nie. Daar is mooie mense daar buitekant, wat net wag vir ons om Christus aan hulle bekend te maak. Daar is mense daar wat rare goeie mense is, maar ons het baie keer weggebly, baie keer ons tafel toegemaak vir die ander mense, want ons is te bang, ons word beïnvloed. Maak het sin? Vir jare het ons gepreek, ons is apart. Maar ek glo regtig, Here wil vir ons al hoe meer en meer kom wys, dat met sy liefde en sy generosity, kan ons nie bekostig om dit wat ons kry, toe te maak vir ander mense nie. Hy nooi ons na 'n tafel toe, waar hy sê, hier is vir julle veel meer. Ek sien altyd die Here wat so rondloop met 'n bord, met baie kos. En hy voer dit vir ons. Al die blessings wat ons van lees. Maar hy sê vir ons altyd, daar is nog. Jy kan nog kom kry. By my koninkryk, by my tafel is jy welkom. Daar is altyd meer. En dis die hart van die Vader, wat ek net wil hê ons moet besef. Hy het vir ons soveel gegee. Every spiritual blessing in Christ. Hoe kan ons dit nie deel nie? Hoe kan ons dit nie deel nie? So wat is in jou hande vandag? Hoe lyk jou tafel? Dis vir my ek julle vandag wil kom challenge. Ek besef hier soek mense vandag wat dalkie sit en dink, Sondag na Sondag is jy hier, tussen al die mense, maar jy voel alleen. Dis nie nodig vir jou om alleen mee te voel nie, want ons het 'n oop tafel. Hier is baie oop tafels met baie kos. Dis lekker as ons die fisiese awesome kos eet, maar ons spiritual food, wat ons kan deel met mekaar. Every spiritual blessing in Christ is daar vir my en jou. Ek het dit ontvang, so dat ek het met jou kan deel. Ek het so rukkie terug, toe sê ek ook vir mense dat, as ons nie God se goedheid deel aan mense nie, gaan hulle nie sien hoe goed hy is nie. Hy is so blessed met ons, en hy is so beïndruk met ons, sy kinders. Ons kan nie iets doen om goed te lyk voor hom nie.
Ons kan iets anders doen. Ons kan dinge doen zodat hij goed kan lyk voor ander. En die manier is hoe ons familie is voor mekaar, voor die wereld. Hoe ons mense nooi na ons tafel toe en sê, kom hê deel. Deel saam met my aan die awesome spiritual blessings wat die Here vir my gegee het. Maak het sin? So vandag is nie 'n preek waar ek 'n klomp punt in die Heer lê en sê, doen dit, doen dat nie. Ek wil hê jy moet vandag net kan kyk. Taste and see that the Lord is good. The food's good. Well, let's taste and see in mekaar se lewens dat die Here goed is. Amen. Ek hoop ek het jou gebless daarmee. Ek hoop nie jy eet alleen vanmiddag nie. Nooi iemand saam. Kom staan saam vir 'n oomblik. Here, jy is so getrou, Here, waar ek so beleef het net, Here, jy moet vir ons vandag kom wys net, Here, dat in so min woorde as moontlik, het jy vir ons kom wys net, dat jy net goed is. Here, ek wil bid, Here, dat ons so al hoe meer bewus sal raak in ons lewens, van elke blessing, elke voorsiening wat daar is van jy, Here. Dit voel soms asof jy nie voorsien nie, dit voel soms asof ons het nie kan sien nie, Here, maar Here, dit is daar. U weet hoe u ons wil bless, u weet wat u beplan vir ons, Here. Ons moet net bewus raak daarvan, Here. Ons loof en prys u vir die groot wonderwerke, Here, wat u doen. Ons loof en prys u vir die groot blessings en wonderwerke in mense se lewens, hierso, Here. Maar Here, u is ook soms besig met dinge wat op die oog af lyk soos klein goedjies, Here. Maar daar is klein goedjies wat u die timing van perfek ken. En u weet wat goed is vir elkeen van ons, Here. Ek wil bid vandag, Here, en vra dat as hier iemand is vandag wat alleen voel, Here, hoe ons vandag 'n streep kom, 'n lyn in die grond kom trek en sê, tot hier toe en nie verder nie. Ons sal uitreik na jou toe. Here, hoe wil ons na die wêreld toe uitreik, wanneer ons nie eens na mekaar toe kan uitreik nie? We are firmly held by your love. En ek wil vra, Here, dat ons vandag dit sal besef. Daar is nie meer plek vir ons om alleen te wees nie, Here. Want daar is vir ons 'n oop tafel. En ons is genooi na u tafel toe, Here. Maar ons gaan ook ons tafels oopmaak, sodat ons mense kan wys hoe goed u is, Here. Ons sal sorg vir mekaar. Ons sal deel met mekaar, Here. Ek kan nie rondloop met blessings van u af, Here, en ek hou dit net vir myself. Dankie dat u werk in elke persoon hier, sodat ons kan besef, Here, u het soveel kom doen en soveel kom gee, Here. Kom ons gaan maak mense bewus daarvan. In Jesus naam. Amen.